Het jy al gedink oor die wonder van die weer? Ons gesels oor verwondering kweek as deel van florering. En een van die dinge in die natuur wat my altyd fascineer, is die weer. En onder andere om wolke se formasies te sien. Of 'n mens dit nou van jou huis af sien of uit 'n vliegtuig se venster, vir my bly die formasie van wolke nog altyd mooi. Dalk is dit omrede ek in die Karoo met sy langer periodes van droogtes nie so baie wolke gesien het nie. 'n Wolk het vir my altyd die hoop dat dit sal reën, veral as ons lank gebid het daarvoor. Ek geniet natuurlik om dieselfde rede ook donderweer. Nou toe Job al sy ellendes beleef het, het Elihu vir Job aanbeveel om stil te staan en die wonderwerke van God in die natuur te oorweeg. Ons lees in Job 37 vers 14 tot 16. Luister hierna, Job, staan stil en dink na oor die wonderdade van God. Weet jy hoe hy dit alles voorberei? Hoe hy die lug deur die wolke laat breek? Weet jy hoe die wolke sweef? Dit is die wonderlike werk van hom wie se kennis volmaak is. Hierdie uitnodiging nooi Job om God se stem te hoor ook in sy eie persoonlike storm. Nou ons hoef nie die kompleksiteit van die lewe of die skepping alles te verstaan of te beheer nie. Ons kan wel in verwondering leef oor God se mag en wysheid wat alles onderhou. En die wonder van die weer of die weer kyk help ons hiermee. Interessant wys navorsing dat verwondering oor die natuur ons geestesgesondheid en ons lewensritmes versterk. Anderson, Monroy en Keltner skryf: "Experiences of awe in nature are associated with reduced stress and greater vitality." Met ander woorde help ons gesondheid, ons psigologiese denke, ons vermoëns ook in hierdie verband. So as dit reën of mistig is, as dit nou bietjie prakties kan raak, voel hy druppels op jou vel en onthou, God versorg jou. Kyk na die wolke en verwonder jou oor hoe God kreatiwiteit ook in jou geweef het. Stap in die natuur en merk op hoe jou gemoed ligter word en jou perspektief verbreed. Met ander woorde, verbind jou lewe met die weer en beleef God se skepping en wysheid en onthou, jy is ook deel van hierdie groter wonder. Leef geïnspireerd.